Dankie dat julle ingeskakel gebly het. Ons gaan voort met ons bespreking van indringerplante met die wêreldkenner van biobeheer Dr. Helmut Zimmermann. Hy is die voormalige hoof van biologiese beheer van Onkruit by die Landbou Navorsingsraad en is tans 'n omgewingskonsultant oor indringerplante. Dr. Zimmermann sê vir my, "Hoekom moet ons omgee? Hoekom is dit so belangrik om hierdie plante te bestry?" Die hierdie indringers, in die eerste plek, is baie skadelik op ons holbronne, landboubronne en ander bewyding. Ons grasse is geweldig onderdruk van dag van indringers. Natuurlik ons biodiversiteit is bedreig maar ook uh, op landbouvlak. Ons moet voedsel produseer, ons moet diere aanhou en hierdie indringers kompeteer met nuttige plante waarvan ons afhanklik is. En natuurlik ons het wateronkrede en ek dink die skaar daar is baie hoogloop en die die wateronkrede bedek die wateroppervlaktes, daar kan nie lig en son inkom nie. Ons vleilanden in ons grasveld op die oomlik wordt bedreigd door die pompom. Wat is die gevaar werkelijk? Ons graslanden is zeker van die bedreigdste biomen wat ons heet. En ons moet dit beschermen. Pompom is een bijna onlangs een wat 20, 30 jaar geleden is opgemerkt. is. Maar hij is zo so goed aangepast om in ons graslanden te overleven. Hij kan vuur goed verdragen. Dus hoe komt hij zo so, so geweldig van een En hij is natuurlijk niet benutbaar. Nie. Die, die, ja. die vier kan ook niet benutten. Nie. Wat het van die grootste problemen wanneer het bij indringerplanten komt in Ierland? Wat is je reden daarvoor en waar komen die meeste van hulle vandaan? De meeste van onze indringerplanten waarmee we ons vandaag werken, waarmee we ons vandaag worstelen, is eigenlijk ornamentele planten, wat door die in de kwekerijen aangebracht is. Die meeste planten is doelbewust aangebracht. En, en dit is de oorsprong van onze grootste problemen. Dat is min van ons indringers wat, wat per ongeluk aangevoerd is. De gevallen wat meestal genoemd wordt, is bijvoorbeeld gedurende de Boerenoorlog. Die Engelse heette L'Elevoer, paarden... en die Boereoorlog het Argentinië ingevoer. En hulle het natuurlik met daardie foer wat ingekom het wat hulle na die oorlog opgevuil het en wat boere na hulle plase troef het, gevaart, het natuurlik 'n hele klomp uitheemse gevaarlike plante ingevoer. Uh, ons is vandag natuurlik baie versigtiger. Dokter Zimmerman, verleer jare het ons 100 jaar van biobeheer in hierdie land gevier. Wanneer was dit die eerste keer gebruik? Ons het begin in 1913 uh waar die eerste doelbewuste invoer van 'n insek plaasgevind het. En dit het gegaan oor 'n 'n trugsvey, nie die gewone trugsvey wat ons nou ken nie, maar 'n trugsvey wat in die in daardie jare die hele kusgebiede vanaf Durban tot omtrent Mossel Bay ingedring het. En uh die insek is ingevoer uit Indië uit, maar oorspronklik het die insek uit Suid-Amerika gekom. Dit was eintlik 'n uh bietjie van 'n ons noem dit maar 'n vloekskoot want die Engelse wou die insek gebruik, dit was 'n kermensier te produseer om hulle Hassei gekleurstof vir hulle rooi baadjies en ander tekstiele. En hulle het die kotsjeniel ingevoer aangesien hulle reeds 'n Turksvei gehad het in Indië. Maar die kotsjeniel wat sy verkeer kotsjeniel en die gaseer in Indië was ook die verkeerde eene. En eensyke het die gaseer uitgeroei. En iemand in Kaapstad uh, het daarvan te hore gekom en het gesê nou kom ons bring die insek Suid-Afrika toe want ons het die selfde Turksvei hier as 'n probleem. So dit is 'n doelbewuste invoer van 'n insek uit die buiteland wat toe die eerste biologiese beheer projek uh van Stapel gestuur het en dit was baie suksesvol. Jy moet vandag soek na die plant onder in die kus. Nou in Suid-Afrika staan ons een van die toplande wanneer dit by biobeheer kom. Wat is die rede daarvoor? Ek dink die rede is dat ons het reeds vroeg begin met die kundigheid van, van biologiese beheer. Maar ek dink die groot rede is dat Suid-Afrika's soos jy reeds genoem het, het gewellige probleme met indringers en, en ons ons het geen keuse gehad as om in biologiese beheer te investeer nie en dit het ons gedoen wat byvoorbeeld die top indringers in elke provinsie as jy net so 'n paar van hulle vir ons kan doen. Ons probeer natuurlik die die indringers 'n lys van belangrikheid tot minder belangrik is. En mense kan daaroor stry en, en dit is gewoonlik wat ons doen as ons daarna kyk. Maar ons grootste indringers is maar die Australiese wattles. Ons het deesdae in KwaZulu-Natal gewellige probleme met byvoorbeeld Kromelina, paraffinwors, die पार्थenium en dan natuurlik het ons baie kaktusse wat indringers geword het wat groot probleme geword het in hierdie land. En hulle kom natuurlik almal uit uit Said en Noord-Amerika. Ons het nie inheemse kaktusse in nie. En dit mag miskien ook 'n rede wees hoekom hulle so besonder aggressief is want ons het ons het geen vertegenwoordigers van die familie in ons flora hier in Suid-Afrika nie. Ja, en dit klink als baie erg, maar as daar 'n paar suksesverhale in terme van die beheer van hierdie plante. O ja, ons kan lank sit en gesels oor die sukses succes, <laughs> suksesverhale. Ons het van die 46 teken spesies wat ons al aangewerk het uh is daar omtrent 10 wat uiters suksesvol was. So suksesvol dat ons vandag niks hoef te doen nie. Ons kan net agteroor sit en sien hoe die insekte of die patogene die, die werk doen. Uh ons het ook 'n uh, hele klomp omtrent 20 van die 46 wat baie goeie beheer gee, maar nog nie heeltemal genoeg sodat ander metodes nie ook aangewend moet word nie. Maar ons het natuurlik ook ook mislukkings. Dit is ons het aan projekte gewerk wat baie duur is terloops uh waar ons geen sukses het nie. En en dit kan ook gebeur. Kan nie die biobeheer skeefloop. Is daar voorbeelde in Suid-Afrika of elders waar dit wel gebeur het? Die vraag wat die meeste mense altyd vra, wat gebeur indien die biologiese beheeragent wat natuurlik meestal insekte is, as hulle hulle ongre het of hulle gasseer opgevreet het. Natuurlik die eerste antwoord is eh uh, dat hulle rooi nooit hulle gasseer uit nie. So dit is net nou 'n kwessie van uitroei nie. Maar eh uh, ons het nog geen geval gehoor waar die insek onbewus of onbeplan 'n ander inheemse plant aangeval het of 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 beskadig het nie. Ons moet versigtig wees as ons praat van ongelukke. Eh uh, baie mense sal nou vir my sê ja, maar wat van die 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 die, die twee insekte wat 'n plaag geword het op ons kommersiële triksveë. Ons het hulle ingevoer om die doringtriksvey uit te roei of te beheer. Dit was 'n doelbewuste besluit geneem, 'n welwetende dat die insekte plaag gaan word. Die koste van die indringing van die triksveë was oorweldigend groter as die bietjie skade van die insekte op die kommersiële triksveë. En en die die regering op nasionale vlak het die besluit geneem nie die navorsers nie dat ons wel die insekte gaan gaan loslaat en dit het ons gedoen. En dit het kry sy probleme is opgelos. Ja, wat is die plan vir die volgende 100 jaar in terme van van beheer? Ons is baie gelukkig in Suid-Afrika dat uh, ons bevondsing vir biologiese beheer het 'n groot impuls gekry met die Werk vir Water program wat besef dat biologiese beheer onontbeerlik is indien ons inderdings wil beheer. Ons kan nie sonder biologiese beheer gaan nie. En ons sien biologiese beheer as een van die 3 groot komponente van beheer. Dit is chemiese beheer, meganiese beheer en biologiese beheer. Ons moet dit op 'n geïntegreerde basis sien. Biologiese beheer op sy eie kan baie goed werk, en soos ek genoem het, en ons het baie suksesse. Maar eh die meeste van die pro projekte is eh van so 'n aard dat ons ook ander metodes moet bysit of moet met ander metodes moet aanvul om die gewenste werking uitwerking te kry. Nou, dis 'n interessante vraag. Ehm, um, is daar enige plante inheemse aan Suid-Afrika wat indringerplante in ander lande geword het? Oh, o, ja. 'n <laughs> <Die> Voorbeeld. <laughs> Wes-Australië byvoorbeeld uh het die grootste probleme met Suid-Afrikaanse plante. En uh, ek was nou eendag in Australië gewees en ek was verstom gewees. Hulle het 'n onkruidboek oor die onkruide van Wes-Australië, is dit daeerblaai. Dit lyk dit soos 'n coffee table boek van van Kaapse plante, want die meeste van van hulle probleme kom uit die Kaap uit. Ons sit nou met 'n gewellige probleem in Mexiko met die blou buffelgras. Blou buffelgras is een van ons beste voergewasse en hy word in Suid-Afrika wyd aangeplant. En hulle het hom nou ingevoer in baie ander lande ook. En die blou buffel is geweldig aggressief in ander lande. En uh, die vee se aan in Mexiko sit met massiewe probleme met die met die indringing van die blou buffelgras. Goed, is daar enigiets anders wat u wil beilas? Ja, ons het ons het gepraat van van hoe lyk die volgende 100 jaar? Ek dink dit lyk baie goed. As ons ons vergelyk met ander lande, eh uh, het ons goeie bevondsing. Uh, ek dink uh, ons is baie gelukkig in die opsig dat dat uh, ek dink ons toekoms is redelik verseker. Ons berus ons daarby dat dit as gevolg van ekonomiese eh uh, voordele is. Dit is dit is net ekonomies goed om in bilosbeerta te investeer want jou want jou rente op jou kapitaal is geweldig hoog as dit vergelyk met ander uh, beheer metodes. So ek dink die toekoms lyk goed en ons is baie entoesiasties oor wat ons nog gaan doen. Goed, baie dankie. Dankie dat jy by ons was. Was regtig 'n voordeel geweest.